Goeiedag vriende, baie welkom by die erediens met die opneem van hierdie diens. Reën dit heerlik. Dit sous behoorlik en mag die Here ook vanoggend op 'n besonderse manier dan vir jou ook die geestelike reën in jou lewe laat inval. Kom ons word stil en ek wil graag 'n lied aan die voete Heer wil ek die woorde vir jou voorhou as ons wotum. So kom ons word saam stil. Aan u voete Heer is die beste plek. Daarom kniel ons voor u neer. Om by u te wees is die grootste eer. Daarom buig ons voor u neer. Ja, ons verkies nou om by u te wees en om na u te luister. In plaas van altyd maar weer besig te wees, kom ons nou tot rus by u. Aan u voete Heer is die beste plek. Daarom kniel ons voor u neer. Om by u te wees is die grootste eer. Daarom buig ons voor u neer. En ons verlang na u teenwoordigheid, Heer, om saam te kniel in aanbidding, in gees en in waarheid, waarlik een te wees. Daarom buig ons voor u neer. Aan u voete, Heer, is die beste plek. Daarom kniel ons voor u neer. Om by u te wees is die grootste eer, daarom buig ons voor u neer. Net soos 'n vader wat sy kinders vertroos, so omhels u ons elkeen. U is 'n vader wat versorg en beskerm, en ons kom tot rus by u. Ons kom tot rus by u. Ja, ons kom tot rus by u. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede vir julle. Mag die Here God se vrede wat hy deur sy gees oor ons uitstort vandag, daar waar jy is, in jou en oor jou wees. Ons loflied wat ons saam sing is U goedheid Heer, kan ons die pyl nie, pragtige lied. So kom ons sing dit sommer lekker saam. Waar jy ook al vanoggend saam kyk of saam luister. U goedheid Heer, kan ons nie pyl nie, wie word daardeur nie diep getref, niks anders bring vir ons die heil nie, ons vul ons hart tot u verhef. Aan u alleen ons dank en ere, u wat ons in u liefde lei, u sal ons nooit vergeet nie, Heere, u wil ons in u waarheid lei. Gemaak het, voor u kom ons die skepsel staan. U is die Heer wat steeds gewaak het, deur wie ons gans en al bestaan. Wie bring in ons gemoed die vrede, wie sterk ons geest met nuwe kracht, wie gee lucht rede, dis u van wie ons heil verwacht. Sou ek o Heer u nie vereer nie, sou ek u goedheid nie verstaan, sou u my raad gee, ek nie leer nie, die weg wat u my wys nie gaan, nie hier rug my wil en stil.
vrienden, ons tekstgedeeltes vanochtend, ek wil graag twee gedeeltes uitlig, dit is Jakobus 4. Onthou, ons is bezig met Jakobus. Nou, as ek gedeeltes op hierdie stadium uitlos, beteken dit nie, ek gaan daar preek nie, gaan wel, ek het ook net een keuse gemaakt om specifiek vandag by vers 13 tot 17 van hoofdstuk 4 by stil te staan. En dan gaan ek ook net Matteus 5 vers 3 saamlees. So voordat ons dit doen, kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie dag kan weet, dat ons by u voete kan kniel. Om by u te wees is verseker die beste plek. Want is daar wat ons met ons ore nabij aan die mond kan leef, en kan hoor as u met ons praat. En daarom vra ons nou vir die Heere Jesus, kom deur die gees en praat met ons, sodat ons die woord baie, baie duidelik kan hoor. Dankie vir al die genade en al die liefde. In Jesus naam. Amen. Jakobus 4, ek lees van vers 13 af, die opskrif is Afhanklikheid van God. Kom nou, julle wat sê, vandag of morgen sal ons na die en die stad gaan en 'n jaar lang daar bly, ons sal sake doen en geld maak. Julle weet nie eers hoe julle lewe morgen sal wees nie. Julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maar nou is julle te seker van julleself en praat julle groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. En dan die een vers in Matteus 5 vers 3, dis die werklike gelukkiges, die geseëndes. En dan skryf Matteus in die woorde van Jesus, as Jesus sê, geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Nou vriende, ek het sommer net hier in die begin wil ek sê oor die opskrif Afhanklikheid van God. Ek het 'n klompie vertalings se opskrifte gaan vat, wat sê die ander vertalings daaroor. So byvoorbeeld is daar die volgende opskrifte: onsekerheid van menslike planne. Be careful of bragging. Nee, om te brag. Wees versigtig daarvoor. 'N ander vertaling het weer gesê die Here besluit wat gebeur. Afhanklikheid van God. Nou kinders, julle moet nou gou julle ore weer by mekaar bring, né? As haar pappa, mama is wat jou nader sleep, luister gou vir 'n oomblik goed. Nou ek dink sommer gou aan 'n glas water. Nou gee my gou 30 sekondes, dan kry ek gou 'n glas water hierso. As ek nou hierdie water hier ingooi, man, dan is dit mos nou die beste om te drink en is gesond vir jou. En ons almal het water nodig. Ons is afhanklik van water. Want maats, as ek nie water drink nie, wat gebeur met my? Ek gaan dood. Ons het water nodig en daai water wat ons nodig het, sê ons is afhanklik van water. Ons liggame het water nodig. Nou maats, net so is ons afhanklik van Jesus. Ons kan niks doen sonder hom nie. Dis Jesus wat my help om te weet ek is sy kind. En Papa God help my om te weet hy sorg vir my en hy is daar en hy help my. Hy is die skepper. Die Heilige Gees help my om op die regte dinge ook te doen en te fokus. En dat ek nie op die verkeerde pad gaan nie. Maats, alleen gaan ek hierdie dinge nie regkry nie. Ek het nodig om dit saam met Jesus te doen. Ek is
afhanklik daarvan dat hy my moet help. Maar, nou is dit ook belangrik, ek kan nie met gevoude arm sit en Jesus moet alles vir my doen nie. Ek is afhanklik van hom, ja, maar ek moet van my kant af my hande, my voete, my gedagtes, my oogies, my mond, my hele lichaam gebruik om die regte ding te doen. En te sê, en te dink. Maats, maar ek moet nooit iets sonder Jesus probeer doen. As ek dit doen, dan doen ek dom dinge. Bly altyd afhanklik van hom. Wat jy ook al doen, doen dit in afhanklikheid van die Here. Laat hy jou help, vra vir hom raad. Sê as jy bang is, Here, kom help my hiermee. Maar moet nooit alleen 'n ding probeer doen. Daar's 'n lekker inkleerprentjie en jy kan as mamma hom vir jou kan uitdruk, dan kan jy hom sommer lekker inkleer. Volwassenes. Afhanklikheid is so 'n mooi Afrikaanse woord. Maar dis 'n dubbelsinnige woord. Omdat jy dit baie mooi in konteks moet verstaan, anders gaan dit heeltemal 'n ander betekenis hê. So byvoorbeeld kan afhanklikheid beteken dat ek verslaaf is aan iets soos drank of dwelms, nee, 'n middel afhanklikheid. Ek kan ook afhanklik wees van my pensioen vir oorlewing. En as ek oud word, is ek afhanklik van iemand wat my elke dag help om, byvoorbeeld net aan te trek of om te eet. Ek kan ook emosioneel afhanklik wees van iemand om my te help, om my op te beer of om my te motiveer. Nie al hierdie afhanklikhede is noodwendig goed of sleg nie. So, geliefdes, nie al hierdie afhanklikhede is noodwendig goed of sleg nie. Maar om afhanklik te wees is iets wat ek vir myself baie mooi moet uitklaar as ons oor afhanklikheid van God praat vanoggend. Nou wat bedoel ons daarmee? Natuurlik dat ons afhanklik is van die drie enige God. Soos ons nou met die kinders gesê het, ons kan niks sonder hom doen nie. Maar wat beteken dit? Ek vra dit dat ons diep daaroor moet nadink, want met dieselfde mond waarmee ons afhanklikheid bely, bely ons ook onafhanklikheid en doen ons onafhanklikheid. Ons sê ons is afhanklik van God, maar net so vinnig maak ons weer eie planne. Soos wat Jakobus sê, vandag of môre sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lank daar bly en ons sal sake doen en geld maak. En dit terwyl ons nie eers weet hoe môre gaan lyk nie. Nou geliefdes, kom ons kyk na 'n moontlike misverstaan van afhanklikheid van God. Passiewe afhanklikheid. Met ander woorde, ek sit met gevoude arms, magteloos en hulpeloos en toe kyk hoe alles maar net gebeur en ja, dis nou maar die Here se werk en ek moet nou maar net aanvaar. Ek onthou, toe ons nog in Namibië was, het ons 'n stranddienskamp op Henties Baai gedoen en daar het ons baie uitgereik op die strand en met mense oor hulle geloof in Jesus gesels. Daar was hierdie finale jaar teologiese student wat een van ons sisterskerke was, wat toe saam met ons deel was van die span, en hy het net botweg geweier om uit te reik. Sy rede, niks wat ek doen gaan 'n verskil maak nie. Nou geliefdes, gevoude arms is tekenend van 'n passiewe afhanklikheid. Ons sou byvoorbeeld aan rasisme kon dink as 'n manier om te kan sê, maar ek kan niks aan rasisme doen nie, dis die wêreld daar buite wat daarmee besig is. Nou as ek so redeneer, dan is ek ook met 'n passiewe afhanklikheid besig. Die Here moet dit maar verander, ek weet nie hoe nie. Maar hoe ek met my werkgewer of my werknemers praat, met my bure praat, die mense om my hoek in die straat optree,
Of hoe ek dalk teenoor my vriende by 'n braaivleisvuur optree. Dis alles maniere hoe ek wel 'n verskil kan maak en nie net passief afhanklik wees en my skouers optrek en sê ek kan niks daaraan doen. Geliefdes, as ek deur die hele Bybel voortdurend hoor dat ons in beweging geroep word, dan kan passiewe afhanklikheid aan God nie goed gepraat word nie. Selfs Saggeus sit in die boom en wil daar van bo af na Jesus kyk en ek dink nie hy het enige intensie gehad om iets meer te doen as om net vir Jesus te sien nie. Maar dan roep Jesus hom uit sy passiwiteit uit, daar uit die boom uit en hy roep hom tot 'n aktiewe lewe saam met hom. Afhanklikheid waar ek niks vir myself wil doen nie, maar net wil wag op die Here is net nie aan nie. My geloofsgroei byvoorbeeld gaan nie plaasvind as ek sit en wag dat die Here iets vir my moet doen. Sê ek is afhanklik van die Here. Ek moet bid. Ek moet Bybel lees. Ek moet getuig. Ek moet kerk toe gaan, ander mense van Jesus vertel. Geliefdes, daarin lê 'n groot deel van my geestelike groei. Nie net om hande gevou te sit in hoop die Here gaan iets in my lewe doen nie. Afhanklikheid beteken ook of beteken ook nie dat ek op krikke vir die res van my lewe moet leef nie. My geloof, nou gaan ek jy moet mooi hoor wat ek vir jou sê. My geloof mag nie 'n krik wees nie. My geloof moet juis my stiekrag wees, my energiegewer om in afhanklikheid te leef en dinge vir die Here te doen. So jy hoor weer eens, selfs my geloof is nie 'n passiewe afhanklikheid nie, dis 'n aktiewe afhanklikheid. Daaroor het ons natuurlik hier in Jakobus 1 en 2 gepraat, nee. Hoor en doen en glo en doen. Nou goed, hoe lyk hierdie afhanklikheid dan van God? Nou geliefdes, as ons dan nou gesê het, dis nie passiewe afhanklikheid nie, dan is dit natuurlik aktiewe afhanklikheid. In alles word ek geroep om te doen, om te dink, om te sê. Maar in hierdie doen, dink en sê, is ek afhanklik van God. Ek doen, maar ek doen nie sonder God nie. Ek dink aan 'n teksvers byvoorbeeld in Johannes 15 as ek reg is wat sê as hy praat oor die wingerdstok en dat ons aan die wingerdstok moet vaswees dan sê Jesus sonder my kan julle niks doen nie. Met ander woorde, ek is nie my eie baas nie. My planne is ondergeskik aan God se planne. Ek het bietjie probeer speel in my kop met die woord afhanklikheid. As ek dit sommer so in sy letterlike verstaan hoor van afhang, ek kan nie op my eie nie, dit hang af van Christus in my lewe, dan sit nie ek wat bo staan nie, maar God wat bo staan. En ek wat in afhanklikheid as ware aan hom vasklou, en dat hy my help om te lewe en te dink en te doen dit wat op sy hart is vir my. My denke, my gevoel, my wil, my woorde, my dade is alles ondergeskik aan God. Geliefdes, ons hele bestaan moet bestaan uit die woorde en Jakobus sê dit miskien so mooi in vers 15 as die Here wil. Ek weet, ek het groot geword saam met 'n ouma wat dit baie gesê het. As die Here wil, sal ons dit doen. As die Here wil, sal ons dit doen. En dit het my nogal getref. Maar is asof daardie woorde so uit ons lewe uit weg is. Ons gaan vandag dit doen en môre gaan ons dit doen en ons wil dit doen. Maar as die Here wil. Miskien is dit tyd om weer daardie woorde terug te bring in ons manier van dink en doen en leef om te kan sê as die Here wil. Die diepe afhanklikheid om ten alle tye die Here se wil te soek en nie net voor te ploeter op eie krag nie.
Nou moet jy mooi hoor wat ek nou gaan sê. Elke keer, wanneer iets gebeur wat sleg en negatief is, nog een missiel tref die hoofstad van die Oekraïne en ons petrolprys gaan nog $10 op. Die water droog weer op. Eskom implementeer load shedding. My werkgever behandel my sleg of ek verloor my werk. My kinders of my ouers gaan deur slegte goed. Elke slegte ding laat my nie my hande in die lug opgooi en moedeloos skree en sê, ach, ek kan niks daaraan doen nie. Afhanklikheid vra dat ek in goeie en in slegte tye die Here vertrou. 'N stil, diepe vertroue in die almagtige God vir wie niks onmoontlik is. In die Dawid en Goliath verhaal was dit 'n krisis. Maar daar stel Dawid sy volle vertroue in God. Dawid sê vir Goliath, jy vertrou op jou grootte en op jou spies en jou swaard, maar ek vertrou op die Here. Ek is afhanklik vir hom vir hierdie oorwinning. Nou, dit moet seker vir Goliath nog sterker laat voel het, want hierdie kleine Dawid is afhanklik van iemand anders. En ek dink die Filistyn het dalk gesê, ek wonder nou wie kan hy nou op vertrou wat nou groter is, as ek. En dis in daardie afhanklikheid wat maak dat Dawid dan vir Goliath oorwin. En die Filistyne die God van Israel leer ken as die een aan wie ons maar afhanklik mag wees. Maar sien dit raak. Dawid se afhanklikheid was nie 'n passiewe afhanklikheid. Here, hier's Goliath, wil jy nie asseblief iets aan hom doen nie? Dawid het sy slingervel gehad, Dawid het sy klippies gehad, maar Dawid was afhanklik van God, om hom vir hom die oorwinning te gee. Jou aktiewe afhanklikheid van God maak dat mense dalk vir jou gaan lag, soos Goliath en die Filistyne vir Dawid gelag het. Maar bly afhanklik en sien hoe God deur jou woorde en dade die oorwinning behaal. In Matteus 5 vers 3 sien ons die gevolg van afhanklikheid. Ons lees dat mense wat afhanklik van God is, is geseend. Hoekom? Want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Nou geliefdes, ek wens ons het meer tyd gehad, maar kom ek sê vinnig hieroor, wat beteken dit? As ek afhanklik is van God drie-enig, dan beteken dit, ek beroep my op die grootste, die magtigste en die rykste direksie in die hele wêreld, die Vader, die Seun en die Gees, en hy staan langs my, en daarom behoort die koninkryk aan my. Ek staan vas in hierdie lewe met al sy uitdagings, want die koninkryk van die hemel behoort aan my, omdat ek afhanklik is van die Here God van die koninkryk. En dan kan niks my van God skei nie. Niks kan so oorweldigend wees, dat het voel of daar niks meer hoop is nie. Kom ek vraag hou, wanneer voel ons wel oorweldig? Gewoonlik, wanneer ek onafhanklik probeer wees. Wanneer ek 'n klomp goed in my lewe begin opgaar en 'n klomp klippe optel in my lewe en ek moet hulle almal hanteer of balle wat ek moet juggle en dan raak dit net te veel vir my en dit oorweldig my. Wanneer ek onafhanklik probeer wees. En dan sien ek net donkerte en dan verdrink ek in hierdie tsunami van probleme en uitdagings en moedeloosheid. Want ek probeer. Ons ken, as kinders nou hierso so op 2-3 jaar kom, en hulle is besig met die ding en hulle sikkel, dan wil jy hulle uit hulle hande uitvat, en dan sal hulle sommer skree en vir jou sê, ek self. Geliefdes, ek dink ons moet ophou ek self, en in afhanklikheid vir die Here sê, Here help. Afhanklikheid laat my aktief rus in Godse grootheid.
Daai aktief beteken ek doen wat ek kan en ek doen wat die Heer op my hart lê, maar ek doen dit in afhanklikheid saam met hom. Ek kan doen wat ek kan en moet doen sonder dat die sukses op my skouers rus. God self sal die oorlog wen, want ek is mos afhanklik van hom. Weer Johannes 15 vers 5, sonder my kan julle niks doen nie, sonder hom, Here, sonder u kan ek niks doen nie, ek het u nodig. Geliefdes, ek kyk om my, en dan besef ek, dat ons het soveel sekuriteite opgebou, wat maak dat ons al hoe minder afhanklik van God geword het. En nie een van die goed is verkeerd wat ek nou gaan noem nie, maar as my totale veiligheid in die hande van 'n alarm, of 'n 6-voet muur, of 'n sekuriteitsmaatskappy gesit word, as ek in my aftrede geheel en al afhanklik is van my pensioenfonds, as my medies my gesondheid moet dra, as ek afhanklik is van die ekonomie en die politiek om 'n gelukkige lewe te lei, geliefdes, dan is ons in die moeilikheid. Tereg sê Jakobus 4 dan, julle weet dan nie eers hoe gaan môre lyk nie. Julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en dan sommer weer verdwyn. Met al hierdie sekuriteite, dat ek weer sê nie verkeerd is, dit mag daar wees. Maar moet ek steeds in diepe afhanklikheid kan leef en weet dat elke sekuriteit in my lewe is 'n stuk genade. Dankie Here vir menslike hulp. Maar ek bely voortdurend my afhanklikheid. Want sonder U kan ek niks doen nie. Geliefdes, ek wil vanoggend afsluit. En daar waar jy sit, moet jy saam met my dan in hierdie volgende 5 gebede ingaan. En vir die Here vra om dalk op van vooraf op nie, dalk vir die eerste keer in totale afhanklikheid van die Here te leef. So kom ons sluit die oë en dan begelei ek jou in hierdie proses van afhanklikheid. En dat jy dalk vandag net sê, Here, tot hier toe. Ek het genoeg balle gejuggle, ek het genoeg goed op my skouers gelaai. Ek gee oor, aktief oor. Doen wat ek moet doen, maar ek vertrou U vir my hele lewe. Word saam met my stil. Ek wil jou vra om heel eerste jou totale afhanklikheid en oorgawe aan Jesus Christus as verlosser en Here te bely. Sê vir die Here, ek kan nie meer sonder U nie, nie een oomblik nie, nie een dag nie. Ek gee myself in afhanklikheid oor. Ek vra jou om te bely dat jy afhanklik is van die Skepper God wat jou en alles rondom jou onderhou. Jy met jou lewensasem, jou vrou, jou man, jou kinders, jou ouers, alles wat jy is, het, dat jy dit vir die Here sal gee. Bely dan nou ook jou afhanklikheid van die Heilige Gees. En dat jy vir die Gees sal vra om jou te lei op die regte paaie en om reg te dink en te doen en te sê, en dat hy vir jou wysheid sal gee oor hoe jy moet optree. Bely dan nou ook en erken dat afhanklik beteken nie passief nie. Maar vra en sê vir die Here dat jy jouself verbind om aktief afhanklik en gehoorsaam te doen wat die Vader, die Seun en die Heilige Gees vra. En daarmee saam vra dan die Here
om jou afhanklikheid 'n praktiese werklikheid te maak. Mag dit baie meer wees as net iets wat jy met jou mond sê. Mag al jou doen en late bewys wees van jou totale afhanklikheid van God. Here, baie dankie dat ons in hierdie oomblikke ons afhanklikheid as 'n gelowige gemeenskap, as die NG gemeente Riebeeckstad, ons afhanklikheid aan U kan bely. Dankie dat elke kyker of luisteraar van hierdie boodskap ook nou saam met my voor U kan stil word en sê, Here, ons wil nie meer op ons eie nie, ons wil nie soos klein kindertjies ek self nie, ons bely dat ons U nodig het, want sonder U kan ons niks doen nie. Help ons asseblief om diep bewus te wees van ons afhanklikheid van U. En as ons dinge op ons eie wil begin doen, waarsku ons. Heilige Gees, wys ons as ons selfgerig raak of dink ons het al die antwoorde. Here, ons bid vir ons land. Ons bid dat ook ons 'n land sal wees wat in afhanklikheid van U leef, van leierskap af, plaaslike regerings regdeur. Here, dat U Uself sal openbaar as die grootse en dat ons van U afhanklik is. Ons bid dat U vir die krisis in Rusland en in die Oekraïne ook daar 'n diepe afhanklikheid sal wys. En Here, dat elke gelowige in die Oekraïne en ook in Rusland diep bewus sal wees dat hulle afhanklik is van U. Here, en openbaar U self ook asseblief daar, sodat ook daar vrede en rustigheid kan terugkeer. Here, dankie dat ons in goeie en in slegte van U afhanklik kan wees. En weet dat ons sonder U kan ons niks doen nie. Vader, ons aanbid U en ons loof en ons prys U. En ons vra al hierdie dinge in Jesus se naam alleen. Amen. Vriende, ongelukkig kan ons in hierdie video-uitsending nou nie Hannetjie se bevestiging doen nie, maar sy word in ons erediens vanoggend bevestig as deel van die NG Kerk en in die land is daar 'n besluit geneem dat daar verskillende bane van bediening in die NG Kerk is. En een van daardie bane is om ook 'n bedienaar van die evangelie te wees. Met ander woorde, ons bevestig haar dan spesifiek met erediensbevoegdheid. Dit is 'n groot voorreg om ook dit vandag te kan doen. Nie net omdat dit my eie vrou is nie, maar omdat ons weet dat in ons land gaan ons al hoe meer uitdagings ingaan met wat lidmate wat vir ons moet help om al hoe meer ook eredienste en ander dienste te kan verrig. So bid saam met ons ook vir hierdie mooi geleentheid. Vriende, ons antwoordlied vanoggend is Laat Heer U vrede deur my vloei. Kom ons sing dit saam. Laat ek daar die liefde brug. Laat ek in pijn en smart vertroostend wees en kracht gee deur geloof in U, o Heer. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te myself en ook eerder
las te vervang. Laat hier die vrede deur my vloei, en laat ek hoop gee waar daar twyfel is. Ek wil die lig in duisternis laat skyn. Laat ware vreugde altyd uit my straal. O Heer, help my om altyd so te leef, om ander hoër as myself te aag. Ja, om lief te hê ander bo myself, as te verwaag. Laat hier die vrede deur my vloei, leer my om ook soos u te kan vergeef. Maak my bereid om aan myself te staan, dat ander u al meer in my kan sien. Ontvang dan nou die seën van die Here en gaan leef met hierdie sekerheid dat ons nooit alleen is nie en dat ek afhanklik is van God. Mag die groot en almagtige God my so met sy teenwoordigheid vul dat ek elke oomblik van hierdie week en vir die res van my lewe diep bewus is van my afhanklikheid. Amen. Baie mooi dag.